Hallo en welkom mense by Farmspace. Ons is hier by Howard se veiling vandag. Nou ja, ek het bietjie met MEERKAT gestaan en gesels. Hulle het 'n nuwe ding. Jy kan jou bakkie op MEERKAT sit. Check gou hier. Roan, hoe lyk dit? Nee, wat? Ja, net so. Rustig. Okay, gee my gou so 'n vinnige oorsig vir die ouens wat nie weet nie wat MEERKAT. MEERKAT is 'n online veilings app waar jy dis in die, vir die landboubedryf, so vir enigiets vir die boer as hy iets wil verkoop. Ons verkoop hulle beeste, ons verkoop hulle wild, ons verkoop plase, verkoop trekkers en nou sê ons maar as ons al daai goed verkoop, hoekom kan ons nie maar hulle bakkies ook verkoop nie? Die beste van alles is dit gratis. Nou hoe werk die besigheid? Ons gaan probeer om ons gaan dit opbou dat ons elke week 'n bakkie veiling het. Yes. So jy skryf jou bakkie in, jy kontak vir Johan en gaan nou voorstel en hy maak net seker dit kom op MEERKAT en dan is daar uitgesoekte handelaars en pre-approved, soos hulle sê in Engels, boere wat kan bee op hulle. So Johan, jy sê jy is die bakkie man. Ja, ek het 22 jaar met die karre besig, so ja. Ons het 'n groot geleentheid in die mark gesien om die boere te support eintlik, dis wat ons wil doen. Ons wil hulle beter pryse vir hulle bakkies gee. Ons het 'n top 100 handelaars wat ons basies die bakkies voor aanbied en hulle gee vir ons pryse. So jy het klaar daai werk gedoen namens my. Dis nie nou dat ek nou opgaan my bakkie gaan opsit en dan is dit nou maar net kiepie wat gaan kyk daarso om te sien om te ja, koop nie. Ons het alles klaar gedoen. Ons het alles is in plek. So jy stuur basies net jou foto's deur. Ons laai hom vir jou op en ons kyk wat kry ons van. En soos Roan gesê, dis gratis. En sê gou vir my nou, ek vat nou my ding en ek adverteer hom by julle, maar kom ons sê ek het hom nou in die Auto Trader vir 'n paar rand. En julle bot kom nou nie heeltemal daarby nie. Kan ek kom aanvaar of reject op die einde van die dag? Enige tyd jy het reg op jou eie bakkie, so jy kan enige tyd terugtrek. So dit is kos niks, jy teken niks vorms nie. Trek jou bakkie uit as jy besluit jou prys is nie reg nie. Al wat ons vra is net 'n kans om basies 'n prys vir jou te kry. Okay, en so ek het nou geen idee hoe kom ek daar nie, so wat maak ek? Hoe kom ek met julle in kontak? Op die oomblik bel jy myself ja? By 083 4525 923 en ek sit die wiele in die rol vandag. En hardloop jy hom daar vanaf. Vandag. Awesome. Johan, baie dankie. Dankie Roan. Right, so dis Roan en Johan. So, sit jou bakkie op MEERKAT. Praat met Johan, ons sit sy nommer vir jou hier bo. Dan kan jy hom sommer reguit 'n likeie gee. Dalk kry jy so ietsie ekstra daar vir hom. Dis hier van Farmspace af. Tot volgende keer. Groete.